Ek was 5 jaar oud en ek het altyd na die televisieprogram gekyk. Die een dag het hulle vir my geleer hoe om koekiedeeg te maak en jou eie diertjie of iets te vorm en dit te bak en dan dit as 'n koekie te eet. Wel, ek het toe 'n skilpaadjie gemaak en ek het die smarties so pragtig op die skilpaadjie gepak. En dit het regtig, ek het voetjies gemaak en grasies en alles en hy was perfek geweest. Wel, na ruk, toe het 'n supermark 'n kookkompetisie gehad vir kleuters. Ek het vir my ma gesê sy moet my inskryf, want ek weet mos nou om koekies te bak. Ek het ingeskryf, ek het weer die skilpaadjie gemaak met die smarties mooi opgepak vir sy dop en die voetjies en die grasies en alles en daar wen ek. Ek dink ek het derde gekom of iets. Ek het 'n groot teddybeer gewen en ek het 'n groot bak gemaak, 'n bak gewen en ek het 'n houtlepel gewen en ek het 'n bakplaat gewen en alles. En ek is ingeskryf vir 'n kompetisie, kookkompetisie in Johannesburg vir al die semifinaliste. Waar we aangekom was daar iets soos 100 kleuters gewees. Ons taak was om 'n visie te maak. Wel, ek het my deeg gemaak, alles was 100% en ek het sulke reepies deeg gemaak en ek het so mooi gepak op die bakplaat en alles en alles en alles en ek het die see gemaak en alles was wonderlik geweest, want Edna kan nie onthou hoe te vis gelyk nie. Toe die beoordelaar na my toe kom en vir my vra waar is jou visie, het ek net vir haar gekyk en vir haar gesê, Tannie, hy kruip agter die grasies weg.